nogal een moeilijke tekst geweest. Ek nie geweet helemaal wat om te doen met hom nie. En wat het beteken nie. Want daar is soveel betekenis in dit. Maar wat ek besef het toe, juist is, want ek was nou omtrent so 3 weke besig met hom. is dat elke keer as jou situasie, jou omstandighede, jou context verander, dan verander dit wat in die Bybel staan vir jou. Wie van julle het 'n gunsteling boek wat julle al meer as 1 keer gelees het? Oké, kom straf weer. Wie van julle het 'n gunsteling fliek wat julle al meer as 1 keer gekyk het? Oké, dis beter. Oké. Die ding is, as jy 'n fliek kyk of 'n boek lees, en jy lees dit oor en oor, as jy het weer sien, dan gaan jy dalk 'n patroon of 'n stukkie humor vang, of iets wat jy nie die vorige keer gedoen het toe jy daar is nie. Jy gaan ietsie optel wat jy dalk nie die eerste keer gekry het nie, maar jou boodskap gaan maar min of meer dieselfde wees. Die ander ding van boeke en flieks is, wanneer ons, kom ons sê, Lord of the Rings allemaal kyk. Nee, ek het die boek nou ook toevallig gelees, en ons allemaal lees die boek of kyk die fliek, dan is daar verskillende mense met wie ons gaan associeer. Die van ons wat al korter is, gaan al weer met die Hobbits associeer. Die wat nog korter is, dalk met die dwarfs. Maar daar is al die verskillende epic verhale in Lord of the Rings. En van ons gaan hou van sekeres en sommiges gaan hou van andere dele van die boek. Maar wanneer ons dan by mekaar is en oor hierdie boek gesels, gaan ons min of meer maar dieselfde story hê. Ons gaan dit dalk klem lê op verskillende dele, maar die story gaan dieselfde bly. Dit gaan oor klein kaboutermensetjies wat 'n ring in die vuur moet gaan gooi. Dit is maar basies die story. Sorry, ek hoop ek spoil dit of iemand nie, maar dit is nou min of meer waaroor dit gaan. Maar jy sien, iets anders gebeur wanneer ons die Bybel lees. Want die Bybel is 'n boek soos ander boeke, geskryf deur mense soos ander boeke. Daar is verskillende genres in hierdie boek, daar is verskillende beelde en verskillende rympatrone en dinge wat gebruik is in hierdie boek, net soos in ander boeke. Hier is ons poesie en proza. Hier is verskillende goed wat baie ooreenstem met ander boeke. Maar wat hierdie boek anders te maak, is dat dit die lewende woord van God is. Dat dit 'n boek is wat wanneer ons na hierdie boek toe kom, ons die woorde van God hoor. Woorde oor God hoor. Dat ons die troos en die gesondmaak woorde, die heling, die motivering, die woorde wat ons nodig het, staan in hierdie boek. God ontmoet ons wanneer ons hierdie boek lees. Jy sien, en wanneer ek en jy hierdie boek lees en ons hieroor praat, kan ons dieselfde gedeelte gelees het, dieselfde teks, maar ek en jy sal iets anders gehoor het. Ons sal 'n ander boodskap kry. Ons sal hoor hoe God vir ons iets anders sê. Selfde teks, deur dieselfde mense geskryf. Maar omdat ek en jy, wanneer ons die Bybel lees, ons hele wêreld na die Bybel toe bring, is die boodskap wat ons kry anderste. Wanneer ons gelukkig is, lees ons dele van hierdie Bybel anderste en skiep oor 'n klomp gedeeltes as wat ons doen wanneer ons swaar kry. Wanneer dit eksamen tyd is, dan gaan ons en ons lees al die gedeeltes van al die goeie planne wat God vir ons het en die beloftes wat God vir ons het en al hierdie dinge. En so, en dis waar ons vashou in moeilike tye en wanneer dit goed gaan met ons, dan hou ons dit vir die lekker stories. Nou vanaand gaan ons so klein 3 preekies hê, 3 moontlike boodskappe hê, want ek wil hê julle moet besef en weet dat die enigste manier hoe ek en jy 'n boodskap gaan kry van God af is wanneer ons gaan sit met die Bybel en dit lees en regtig by God tyd spandeer om te hoor wat hy vir ons wil sê deur hierdie verhale en hierdie stories. Is daar om jou te troos, om jou te inspireer. So wanneer ons die Bybel lees, moet ons nie net dit doen sommer net voor ons gaan slaap of as ons opstaan, sommer net om deur dit te kom sodat ons kan sê ons het die Bybel gelees nie. Ons as ons hierdie boek lees, moet ons agterkom en weet en ons hele wêreld saam met ons bring wanneer ons dit lees. Al ons probleme, al ons issues moet ons bring na hierdie boek toe. Ons moet worstel met dit en ons moet vra hieroor en ons moet dink hieroor. Want God het 'n boodskap vir ons. Ek gou vir ons vanaand se teksgedeelte lees. Op 'n keer kom 'n groep profete na Elisa toe en sê vir hom, soos jy kan sien is hierdie plek waar ons saam met u byeenkom te klein vir ons. Laat ons afgaan na die Jordaanrivier toe, waar elkeen 'n paal kan gaan kap. Ons kan daar 'n nuwe vergaderingssaal bou. Goed, sê hy, gaan gerus. Dis my cool. Hy sê, hulle soos, ons gaan nou hierdie groot ding doen, en hy sê, oké, gaan maar.
Kom toch met ons saam, vra een van hulle. Goed, ek kom saam, sê hy. Hy het saam met hulle gegaan, toe hulle by die Jordaan aankom, begin hulle bome afkap. Terwyl een van hulle besig was om 'n boom te kap, val sy byl in die water. Ag meneer, roep hy uit, dit is 'n geleende byl. Waar het dit ingeval? Vra die man van God, wat nou Elisa is. Die man wys toe vir hom die plek. Elisa het 'n stok afgekap en dit in die water gegooi. Die byl het boontoe gekom en gedryf. Gryp dit, sê Elisa vir hom. Die man het sy hand uitgesteek en dit gegryp. Dis 'n eenvoudige storiekie. Dis die laaste storie van hierdie tipe wonderwerke wat Elisa doen in mense se huise, en hierna raak hy nogal diep betrokke by die politiek van sy omgewing en van die land en die area waar hy bly. Maar hierdie storie het vir my op 'n ander manier geraak elke week wat ek weer dan na dit gaan kyk het. En na Vrydag was al weer een ander inset, een ander boodskap gewees. Ek wil, kom sit gou die volgende skyfie op. Ek wil net vir julle wys op drie verskillende goed. Die eerste ding wat my privaat, my persoonlik gebeur het toe ek hierdie teksgedeelte gelees het, was dat ek dalk vir Elisa moet nooi. Dat ek dalk hierdie profeet is wat vir Elisa vertel van ons planne. En nadat Elisa sê, jy weet, die profeet vertel vir Elisa, ons is op pad, ons gaan 'n bousaal, ons gaan 'n saal gaan bou, 'n byeenkomsaal. En dan sê Elisa, o, oké, gaan maar. En eers dan moet Elisa kom, of dan moet hierdie profeet kom en vir Elisa sê, maar wil jy nie saam met ons kom? En dan gaan Elisa saam. Jy sien, dit het my nogal geraak, want glo het of nie, maar ek is nogal een skamerig hou. Dit is my moeilik om met vreemde mense net te gaan praat en met hulle te gesels. En ek het hierdie benadering probeer op hoërskool, wanneer ek met meisies ook gaan praat het. Ek het na hulle toe gekom en dan sê ek vir hulle soos, wat maak jy naweek? En dan sê hulle wat hulle maak die naweek, wat ook al meisies doen oor naweke. En dan sê ek, oké, cool, ek gaan fliek. En koffie drink aan al. En dan sê hulle gewoonlik, oké, gaan maar. En dan het, in my kop het ek aan net soos op 'n date gevra en in haar kop weet sy nie eers daarvan nie. En dan gaan ek huis toe en raai wat was my strike rate gewees met hierdie benadering? Soos nul. Okay, dit werk nie. Ouens, dit werk definitief nie. En weet jy wat ek toe besef het, is dat daar soos baie geleenthede wat ek in my lewe gemis het. Mense wat dalk die Elisa in my lewe kon wees. Omdat ek te skaam is om mense net te vra of hulle wil gaan koffie drink. Net te vra hoe gaan dit? Net bietjie 'n geselsie aan te knoop. Hierdie boodskap het my aangespreek en ek gehoor hoe God vir my sê, maar weet jy wat, dalk moet jy maar net so bietjie waag. Dalk moet jy maar net so bietjie oor dit kom. Want ek is seker hier is fantastiese mense in ons lewens, wat ons elke dag raakloop. Wat ons sien by ons skool, by ons kerk, by ons kantoor, in ons sportspanne. Mense wat werklik 'n ongelooflike impak in jou lewe kan hê. Wat Elisa, die man van God of die vrou van God in jou lewe kan wees. Wat die herstelwerk wat nodig is in jou lewe kan bring. Iemand wat jou kan bystaan wanneer dit swaar gaan, maar ons is baie keer net te skaam. Ons is baie keer net te bang. En dan sê ons net, ons gaan ietsie gaan bou. En ons sê nooit, maar wil julle saamkom hê. Jy sien, was die eerste boodskap wat ek gekry het toe ek hierdie gelees het en ek gedog, wow, ek sien myself so in hierdie profeet, want dit is min of meer hoe ek baie keer met mense is. Jy sien, maar dan is daar 'n ander gedeelte ook van hierdie, in hierdie story. 'N ander karakter wat vir ons iets anders leer. En dalk is dit waar jy vanaand is. Dis die story hier so by punt 2, dalk het jy jou byl verloor. Jy sien, in hierdie selfde story, sien ons nie net 'n skaam profeet nie, of vir een wat die guts het om dan vir Elisa te nooi nie, ons sien ene wat soos in, dit gaan swaar met hulle. Hulle kan nie bekostig om goed te koop nie. Hulle kan nie waar in die verlede, dieper terug in die Ou Testament, as die profete is vir hulle gesorg, vir hulle kos en die voorraad en die goed gegee wat hulle nodig gehad het. Hierdie ouens, die plek waar hulle by mekaar gekom het, het te klein geword, hulle moet dit self gaan bou. En dan gaan leen een van hierdie profete 'n byl. Nou, daar is sommige kommentators wat sê dat hierdie waarskynlik in die bronstydperk gebeur het, en dat daar so, dat hierdie byl so half gevorderd was, want dit was uit yster uitgemaak. So in ander woorde, om 'n byl te hê in daai tydperk was werklik nogal spesiaal gewees. So as jy dit by iemand gaan leen en jy verloor dit, dan weet jy hoeveel bome moet hulle dan afkap net om daai byl te kan terugbetaal. Dit is 'n groot verlies. En dan sê hierdie profeet, hy gaan nie eers in die water in en swem rond en kyk vir dit voor hy vir Elisa roep nie.
Hij zei dadelijk, Elisa, man van God, mijn bijl is weg. Kan je mij helpen? Dus einde van die jaar had een klomp goed gebeur. Telk is jy net moeg. Telk hier al iets gebeur in hierdie week, of in die paar weken terug, wat net die laatste strooi is. Wat jou net moeg maak. Wat jou net totaal en al afskryf. Telk het jou bijl in die water geval en jy het net nie die moed om het te gaan haal nie. Jy is op breekpunt vanavond. Je ziet dan in hierdiezelfde verhaal wat voor mij een ander boodschap gehad het, vertel dan voor jou dat die man van God, die man wat namens God praat, die man van die God wat lief is voor jou, daar is en omgee voor jou. Dat hij niet net die God is wat omgee oor die groot goed, maar oor die klein goed ook. Oor die olie bij die weerewee, oor die bijl van een arm profeet. Daar die God is vanavond hier bij jou. Daar die God is beskikbaar vir jou. Ons hoef nie een man van God te gaan soek nie, ons hoef nie een vrou van God te gaan soek nie, ons hoef nie een offer te maak nie, ons kan net bid. Ons kan net na God toe kom met ons gebrokenheid en ons stikkendheid en ons broosheid. En vir God sê ons, ons kan nie meer nie. Hierdie ding wat met ons gebeur het, hierdie bijl wat in die water geval het, is telke klein dingetjie, maar dit was op, dit is op so een groot hoop pijn en moeilijkheid wat ons nou al in hierdie jaar beleef het, dat ons net nie meer kan nie. Help ons. Dan is hier een story van heling, van gezond maak, van herstel. Dan is hier voor jou een verhaal van hoe God een bijl kan laat drijven. Dan is hier voor jou een story wat je moet herinneren aan wat Jezus Christus voor ons komt doen het aan die kruis. Wat Godse plan is om ons levens te herstellen, om het voor ons beter te maken. Dan moet ons, dan moet die story ons herinner aan die mans en die vrouwens van God, wat ook in ons leven is, wat ons ondersteun, wat voor ons lief is. En dis die rille, wat ons Godse liefde ervaar, en sy ondersteuning ervaar. Jy sê maar, als een derde verhaal ook, telk is jy Elisa vanavond. Telk is jy op een goeie plek. Telk het hierdie jaar net nog soveel potentiaal, jy maak allemaal wat moeg is rondom jou mal, want jy wil net gaan, God het jou so geseen met soveel energie en idees en gedagtes en hulpbronne, en jy wil net doen. Jy sien, in dis soort van om een bykie ons menselijke natuur, baie keer wanneer ons kan help en wil help, dan wacht ons vir die geleentheid, een groot geleentheid waar ons kan help, om iets groots te doen. Ons wil major goed doen. Ons wil groot wees. Ons wil nie een kamp reel van net 15 kinders, nie, dit moet 100, dit moet 1000 kinders wees. Ons wil de praise and worship aanhou, nie net vir 20 mense nie, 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 die hele Helderberg, alles moet kom, allemaal moet kom. Ons wil groot gaan, en is reg, en is so, ons moet nie al passie verloor nie, maar baie keer dan mis ons die geleenthede, soos dit wat Elisa gehad het. Toe hy net by een paar arm profete kom, en hulle om saam nooi, na die rivier toe. En hy net daar so, net omdat hy ja gesê het, net omdat hy sy oog opgemaak het, saam met hierdie mense gegaan het, het hy daar so een wonderwerk gedoen, wat ons nou omtrent 3000 jaar later nog steeds van lees. Lees ons van hierdie wonderwerk wat Elisa gedoen het, oor hoe groot die God is wat ons aanbid. Jy sê maar, ons gaan net hoor en kry by God wat ons nodig het, wanneer ons die Bybel vat, en werkelijk lees. Dit lees nie net alsof dit Lord of the Rings of liefdesverhaal of een stuk poëzie is nie, maar het rarig lees en God soek binnen in dit en deur dit. Ons gaan hoor hoe God ons troos en ons bemoedig en ons help en ons stuur ook met ons gaves en ons talente wanneer ons hele wereld, alles wat ons het, na hierdie Bybel te bring, na hierdie God te bring, na ons stilte tyd te bring. Jy sien, ons moet besef dat geloof nie net een deel van ons leven is nie. Dat ons verhouding met God nie net een gedeelte is nie. Dit is nie net een Facebook-tyd is, een klein beetje stilte tyd in de dag en sondag kerk toe gaan nie. Wanneer ons hierdie God van ons volg, is dit God wat ons moet toelaat in elke aspect van ons leven, want hy weet in elk geval wat gebeur. Dit is een God wat ons kan nader, maak die saak waar ons in ons leven is nie. Maar dat is een God wat ons antwoord
Het is een God wat ons gaan beleef als een werkelijke, ware, levende God, wanneer ons al ons bagasie naar hom toe bring. Jy sien, om Christen te wees beteken nie dat ons al ons goed bij elkaar het nie, dat ons alles reg het nie, dat ons mense is wat heel is nie. Om Christen te wees beteken dat ons weet en herken dat ons seer het, dat ons pijn het, dat ons byl in die water geval het. Dat ons die gawes en talente het ook, soos Elisa, unieke gawes en talente, dat ons gestuur word op unieke plekke na, en ons paie gaan kruis met unieke mense. Dis om al die goed naar God toe te bring, wanneer ons hom soek. Jy sê, want baie keer, wat gebeur, wanneer ons hierdie goed probeer skei, wanneer ons ons geloof en ons Bybel lees, probeer een kant hou van ons mens wees, dan bid ons net vir die klomp goed. Dan gaan ons net bid vir die arme mense in die straat en die minder bevoorregd is. Maar ons gaan nooit doen nie. Ons gaan nooit achterkom dat ons die Elisa is wat gestuur is nie. Dat ons die koninkryk van God bou daar waar ons gaan en die wat ons doen nie. Maar wanneer ons achterkom dat God binnen in ons is en deur ons werk, wanneer ons beweeg en waar ons gaan en wat ons praat, dan begin ons achterkom dat ons een levende God dien. So ek wil jy aanmoedig, ek wil jy vraag, wanneer ons hierdie Bybel gaan lees, bring al jou verhoudings, die stikkenis ook, en sien dit raak in hierdie stories van die Bybel. Jy sê, want hierdie stories is stories van Christene, kinders van God, net soos ek en jy is. Wat die moeilike tye gegaan het, net soos wat ek en jy doen, en ons kan leer by hulle. Ons kan onszelf inleef in hulle stories in ons mag, want dit rarig gebeur. En die God wat hulle aanbid het, en die God wat hulle dank, en die God wat hulle aanroep in hulle moeilike tye, is die God wat ek en jy ook aanbid vanavond. Die werkelijke, ware, levende God. En is hy wat luister na ons, is hy wat ons stuur, is hy wat kyk na ons, is hy wat mense oor ons pad stuur, is hy wat ons oor mense se pad stuur, om die liefde en die genade en die vergifnis en die koninkryk van God te bring en te bou waar ons gaan. Kom, sluit ons oor. Heer, ons vra vergifnis vir die kere en die tye, wat ons sommer ons talente en ons gawes wil wegsteek en wil hou vir iets groter. Wanneer ons blind raak vir die geleenthede wat u vir ons bied om u koninkryk te bou, om u koninkryk vir ons te wys. Heer, maak ons oë oop sodat ons die mense in ons lewe kan raak sien wat lief is vir ons, wat omgee vir ons. Heer, mag ons in hierdie tyd wat moeilik is vir 'n klomp mense, u liefde en u ondersteuning beleef deur dit wat ander mense vir ons doen, deur die boodskappe wat hulle vir ons stuur, deur die drukkies wat hulle vir ons gee. Here, maak ons net ook weer bewus, herinner ons net weer van u krag, van u teenwoordigheid in tye van moeilikheid. Wanneer ons byl in die water geval het en ons net nie meer die krag het om weer op te staan nie. Herinner ons dat u by ons is, dat u lief is vir ons. Seën ons alkeen in hierdie week wat voorlê met alles wat vir ons wag. Mag ons in u woord die troos in die woorde vind wat u vir ons wil gee. Ons bid in die naam van Jesus Christus. Amen.